goed, ek wil nou graag geleentheid gee vir getuienis en goed, maar ons het so 'n bietjie 'n vollerige oggend hierso, maar het is lekker om allemaal te sien, so, ja, het is net een voorreg vir oggend nou, ek wil nou nie die woord sê opgooi nie, maar Irina gaan het sommer vir ons opsit daar so, die thema vir oggend, maar hoekom ek sommer met die deur in die huis wil vir oggend, dankie vir die hoe jylle dit gedek het, nou jylle sal sien, ons het dit nou die tafel nou somme hier so. Nou wat ek wil somme wil doen, en ek wil, jy gloei, jy sit so op so strategiese plek, maar jy sal sien, my vrou soek, wink vir jou daar achter, jy kan ook vir jou een spanmaat kry, Tarina kan jou daar jou help, jy sal sien daar, so hulle gaan nou vir allemaal een briefie stuur, en allemaal moet daar iets goeds van my sê, maar ek weet, dan gaan julle nou twee briefies nodig het, so, nee, ek joke net, nee, moet nie die boekie, skeer dat elkeen somme net, is net een blaaikie, julle gaan nou oor, hoekom ons dit so doen, so, nee, nee, hoef nie die boekie, om te, of skeer maar die boekies, maar allemaal skeer net een blaaikie, wat ek wil hee, is terwijl ek bedien, nou, vir oggendse thema is, waarheid, in een oop geest, nou, jy hoef nie, onthou, allemaal hoef nie, iets daarop te skryf nie, maar ek wil vir oggend, terwijl ek bedien, as jy wil, wat ons gaan doen vir oggend, is skryf een bekommernis, waarmee jy op die oomblik worstel, dan neer, en ons gaan vir oggend, ons bekommernisse vir Jesus gee, vrydagoggend by die mannebid hier, het André my bietjie laat skrik, want, Pieter, ek dink is Pieter wat langsom gesit het, en hy het die koppie, want ons het die oggend, ons drink in die oggend een beskuit, ag koffie, en so terwille van die ouwens wat nie vrydag oggende kom bid nie, en hy is nie, tik gauw die een langs jou so en sê, hoor jy, nou het Wesley opgestaan, nou gaan hy nie sê, as jy vir hom sê, kom bid vrydag oggende nie, 5:30, goed, maar, Hy tik hom so, ach, en hy wil een voorbeeld maak, en hy die kopie, maar gelukkig het hom leeg gedrink, het ek na die tyd gesien, en hy sê vir Pieter hierdie, hy sê, hier vat hierdie kopie, en terwyl hy die kopie vat, toe trek hy hom weer terug, en die volgende week toe, gooi hy die kopie vir hom, en ek weet nie wie die grootste geskrik, maar hy het hom raak gevang, as hy vol koffie was, het hy hom goed gevang, dit moet ek vir jou sê, dan had niks uitgeval nie, maar, Die lang en die kort is die hele beginsel van ons werp, ons bekommernis op Jesus. As jy dit vir hom gee, kan jy dit weer terugvat. Dis die ou verduideliking. So ons gooi dit vir hom, as dit uit jou hand is, is dit uit jou hand. So ek wil vandag een geleentheid, want dit is wat ons op ons harte het vandag. En ek is so dankbaar vir allemaal wat hy is. In die boodskap vandag wil ek hê, elke, as daar iets is wat jy vandag voor die Here wil bring, die nachtmaal, oom Ben, gaan vir ons die nachtmaal doen, en as ons klaar is, gaan ons nie dit omstuur nie. Jy gaan voor en toe kom, en jy gaan hier so kom nachtmaal voor die Here gebruik, as dit reg is, so, ons sal een praktiese ding uitwerk, en dan, nou, al wat ek hier kan gee is, my woord. Nou sit in jylle, of jylle my kan vertrouw, en my vrou kan vertrouw, maar, as jylle, die briefie vir oggend die vir die Here kom los, en jy stap hier weg, en jy sê, Here, ek het vandag, maar dit wat ek battle mee op die oomblik, het ek hier gelos vir die Here, en ek het dit voor die Here gebring, en ek het nagmaal gebruik, en ek stap hier weg in geloof voor die Here. Amen, so ons gaan die Here geleentheid gee vir bediening, en we pray that God will, God is al reeds hier, sy teenwoordigheid is al reeds hier, so in elk geval, goed, so is dit, ja, hoe kostbaar is dit nie, nou, ek wil begin deur, ek die thema is waarheid en oop geest, nou, ek wil net een kort ding weet deel, wat ek al baie al gedeel het hier, maar vir die van julle wat daai 33 sonda nie was, wat ek het gedeel het nie, Judson Conwell skryf in sy boek, nou, hierdie ou is a skrywer rondom worship, hy die Here, hy het soveel openbaring rondom worship, en in 'n boek wat hy geskryf het rondom true worship, en myself net geonderbreek, is allemaal happy met die suurstof en die goed is, ons wil nie hê dat julle hier moet sit, julle ken ons van, ek dink is ook nie snork nie, wat die
vrou by hom by die ou kom staan het en wat het daar in die hospitaal gelê het en sy vryf so deur sy hare en die ou mompel iets en hy sy verstaan nie en die volgende oomblik toe hoor hy net sy sê jy staan in my lug. Toe trap sy sy suurstofpyp op toe. So maar in elk geval so ek wil nou nie dat julle suffer nie. Ek wil julle moet nou vir oggend ontvang van die Here af. Nou goed. Judson Conwell gee getuienis nou vir enige kerkmens soos Etienne kon so identifiseer met wat Judson Conwell daar deel. En dit is 'n shocker en baie van julle ken dit en vergewe my dat ek dit nou weer en weer sê, maar hierdie getuienis was so kosbaar vir my. Nou, wie van julle weet wat staan in Johannes 4 vers 23 en 24? Mooi, Jesus, julle is oulik. Daar staan in vers 23 sê daar kom 'n uur en dit is nou. Sê saam met my, dit is nou. Mooi, dit is nou. Goed. Daar kom 'n uur en dit is nou wanneer die ware aanbidders God sal aanbid in gees en in waarheid. En dan sê hy die woorde want die Vader soek mense wat hom so aanbid. Nou die hartseer van daai skrif is hoekom moet God die mense soek? As God so baie vir ons gedoen het. So en dank die Here dat ons sommer net kom en hom aanbid uit vrye keuse uit vandag. Maar hy sê hierdie woorde, hy sê dat die Vader die wat hom aanbid, aanbid hom. Hy sê vers 24 want God is gees en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Nou die ou gaan die maandagoggend ouder gewoonte na 'n Sondag gaan hy na die Here en hy bid en hy sê vir die Here, Here, dankie vir gister, skuis net gou. Hy sê vir die Here, dankie vir gister, dankie vir die diens. O, dankie Here, ek is so dankbaar vir U. Here, ek waardeer U. En die Here kom en hy onderbreek hom. Maar hoor nou hierdie kras woorde. Die Here sê vir hom, jy lieg. Nou wie van U sal geskok wees as die Here vir jou sê jy lieg? Die Here nou nooit vir jou so gesê nie. Goed. En die Here sê vir hom, jy lieg. En hy is so 'n bietjie stand, soos julle nou lyk. En die Here sê vir hom, jy's kwaad vir my. Nooit, nooit, nooit nie, Here. Ek is nooit, hoe kan ek kwaad wees vir U? Die Here sê vir hom, jy het gister, vir gister se diens, toe ek dit, hierdie getuienis hoor, toe verstaan ek so baie, identifiseer ek so baie wat hy sê, die Here sê vir hom, jy het 'n spesifieke verwagting gehad, hoe gister se diens moes loop, en dit het anders geloop, as wat het geloop het, en jy is teleurgesteld in hoe ek gewerk het, en die Here sê vir hom, en die volgende oomblik sê hy, breek die damwal en hy sê, ja, Here. En die Here sê vir hom, jy het my so pas aanbid in gees en in waarheid. En hy klik vir die eerste keer, wat beteken waarheid? Waarheid beteken, daar's niks tussen my en God nie. Dis 'n kristal, dis 'n oopheid. En jy het gesê wat op jou hart is. Jy kon vir die Here sê, sonder vrees, wat in jou hart is. En hy besef, wat is aanbidding in gees en in waarheid. Nou is daar van julle wat bietjie identifiseer met wat hy hierso sê. Wie van julle het al so gevoel, maar gevoel jy is bang om vir die Here jou hart oop te maak? Wie van julle was al bang om vir die Here jou hart oop te maak? Yes, ons kan hom heilig lyk, maar ek dink ons almal nou stem hier saam. Nou, having said that, om so uit te druk, ek gaan nie nou ter wille van tyd lering gee oor gees, siel en liggaam nie, maar Spreuke 20 vers 27 en ook Psalm 42 vers 8, soos baie ander skrifte, maar ek quoteer dit net vir u, wat sê dat die gees van die mens is die lamp van die Here, wat beteken, binne in jou gees is die kontakpunt waar God woon, die ark van die verbond, die teenwoordigheid van God is binne in jou gees, en 'n mens leef uit jou siel uit, stem jy saam? Maar jou geesmens of jou uiterlike mens beïnvloed wat in jou siege aangaan. Nou, as die Here wil, gaan ons van seker volgende week of die week daarna 'n bietjie rondom dit stilstaan.
Maar vir vandag wil ek dit net noem en sê, as dit dan nou so is, soos wat Kolossense 2 vir ons sê, nou Irina het vanoggend stelling gemaak en gesê, Here, kom my ongeloof te help. Ek weet God kan dit doen, maar dit is vir my moeilik, Here. Moeilik om regtig te glo dat God dit vir my kan doen. Dat ek my briefie hier kan sit vandag en hier wegstap. In geloof en weet die Here doen dit. So dis 'n geloofstap, maar dit is vir ons as mens dom. En ek dank die Here altyd vir daai skrif wat sê God is gedagtig dat ons stof is. Hy weet ons is ook maar mens, stem jy saam. Maar in dit, ouens, as dit dan so is, dat Kolossense 2 vers 2, Kolossense 2 vir ons leer en sê die volheid van die Godheid woon binne in jou. Hoekom ervaar ek dit nie? Maak het vir jy sin. Een van die groot dinge vandag wat ek wil uitlig is die volgende. Kom ek begin het eers om te sê, Genesis 1, Johannes 1 en 1 Johannes 1 begin al drie boeke. Nou onthou die boek Johannes is, of die evangelie van Johannes is gerig om Jesus se Godheid te wys. Maar ek gaan nou nie daarop stilstaan. Wat ek wil sê is, Genesis 1, Johannes 1 en 1 Johannes 1 begin al drie met dieselfde boodskap. En dit is, in the beginning, God. Sê saam met my, in the beginning, God het gepraat. Die Genesis weergawe sê, in die begin het God gesê, laat daar lig wees. Johannes byvoorbeeld begin en sê, in die begin was die woord, en die woord was God. Goed, en 1 Johannes 1 sê, in die begin het ons van God gehoor. Nou die ouwens, allemaal van u weet, jou, as jy na jou eie, as jy voor die spieel gaan staan, en ons het nou, Jason nou vir klein eiwe daarvoor, allemaal van ons hier, sonder uitsluiting, sy lewe het begin as 'n baba. Dit is redelik logies, stem jy saam, nê. Goed, nou, ons in die begin het God, die so, ouwens, jy is die uitvloeisel van Godse gedagte. In die begin, as jy na jouself kyk, en in die spieel kyk, doen jouself die beste belegging in jou lewe, en gaan staan voor die spieel en sê, in die begin van my lewe, het God gesê. So ek is een uitvloeisel van Godse initiatief. Nou ouwens, as ek daarby skryf begin, dan skryf ons hierdie woordjie, ons kind of onskuldig. Nou, Romeine 16 vers 19, by die onskuldig leer vir ons een stelling, en hy sê, wie van julle ken die ou lied van Bob Fitts, wat gesê het, Romans 16, 19 says, be innocent of evil, enzovoorts. Nou ouwens, hy sê, wees onskuldig. Wanneer God in jou lewe werk, ons het nie een of twee of, ons sê die, dit is ons lewe om te sien dat God mense se onskuld herstel. Wie van die weet die woord justified, God justified me, die woordkie justified het iemand, ek onthou jare terug, ek was nog 'n jong man, toe hoor ek die mooiste uitdrukking oor justified, wat beteken just if I had never sinned. Wat beteken God het my, God herstel my onskuld. Goed, sê gou God herstel my onskuld. Wanneer God my lewe verander en God in my lewe kom, herstel hy my, sê saam met my, asof ek nog nooit gesondig het nie. Dis, ek noem nou net vir u wat die Here eendag met my gepraat het, en ek, dit is nie as hier by die notas nie, maar lang terug, toe het ek karolie aan my hande, en ek gaan was my hande, en net daarna eet ek 'n broodjie. Die hand wat ek 'n minuut of twee terug olie, karolie aan my hande gehad het, sit ek nou met dieselfde hand, sit ek 'n stukkie brood in my bek, om het so uit te druk. En in daai oomblik toe praat die Here met my, en die Here sê vir my, mense, die mensdom of kinders van die Here het meer geloof in 'n koekie seep, as in die bloed van Jesus. Is dit so, ouwens? Die hand waarmee ek nou net my gewas het, is die hand wat ek in my bek druk. Maar, die wanneer ek nou net gesondig het, en ek gaan na die Here, en ek bid die Here se bloed my reinig, dan voel ek nie altyd, hy kan het doen nie. Amen. Wie van die weet waarvan ek praat? Nou,
Ouens, hoekom as die Gees van God dan in jou woon en jy vol is van God in en die woord sê die Heilige Gees woon in jou en alles, hoekom ervaar ons dit dan nie? Is een van die groot redes, en daar is baie redes, maar ek wil vanoggend een prominente ding uitlig, en dit is 'n ding waarmee ek self lately gebattle het, en dit is sorge en bekommernis. Daai woordjie sorge verstik die woord in jou. Matteus 5:13 in die gelykenis wat Jesus gegee het, van die gelykenis van die saailand, en die saad is gesaai, maar daar was dorings en distels, en hy noem dit die wiere, die sorge, die boek, die verhaal van Jona, leer vir ons die selfde story, Jona, die profeet, wat die lewe, wat die saad vir 'n verlore gaande wêreld binnen hom gehad het, hy was die profeet, hy die woord van God gehad, hy moes dit vir die wêreld gegee het, hy self sit in die visse maag, en die wiere, die sorge van die lewe, die bekommernisse verstik die saad binnen hom, die boodskap, 1 Korintiërs 14 vers 32 sê, as die trompette onduidelike klank gee, wie sal gereed maak vir die oorlog? As die wat die saad in hulle het soos ons, as die wat die lewe, wat die boodskap vir die dorp in ons het, verstik word deur die sorge en die bekommernisse van ons alledaagse lewe, hoe sal Vryburg 'n duidelike klank hoor? Dit is wat het sê. Nou, met ander woorde, so vanoggend gaan oor wil ek sê, kom bring jou las voor die Here vandag. Kom bring die las wat jy vandag, waarmee jy battle, kom sit daai briefie vandag hier in Jesus naam. Nou, blaai gou allemaal, sonder uitsondering, saam met my na Jeremia 2 toe. Dan wil ek net vra dat as iemand van my ook een skrif kan lees, in Hosea 2 vers 13 en 14, wie sal dit vir my lees? Hosea, Jakob my, dankie, goed, ok, ons gaan nou vir jou sê, Jakob my, nou ouwens, wie van jy weet, wie van jy weet dat God onthou speciale tye tussen jou en God? Jo, Irene? Ouens, God wil hê jy moet weet, hy dink, God koester, het jy geweet het staan in die Bybel, God koester goeie tye, ouens, ok, kom ons lees het nou eers, kom ek lees het vir jy eers, maar ek wil hê, jy moet het self in jou Bybel lees, laat jou oor het sien, ek het altyd die uitdrukking ook altyd gesê, ek het dit met my eie oë gesien, toe dink ek later, jy sê, kan jy dit met iemand anders se oë sien, goed, nou dis God wat hier praat, hoor gou wat sê God, hy sê, gaan roep en voor hulle uit en sê, Jerusalem en sê, so spreek die Here. Nou ouwens, as jy 'n helder highlighter gehad het en in jou Bybel gemerk het, doen dit vandag grootliks, hy sê, ek onthou, ouwens sê saam met my, God onthou, julle stil, Jason, God onthou, sê saam met my, God onthou, laat jy dit goed hoor vandag, onthou om te weet, God onthou, sal jy dit onthou? Goed, hy sê, ek lees nie ou vertaling, is iemand perhaps wat die nieuwe vertaling, wat het, die nieuwe vertaling sê dit baie mooi, het iemand die nieuwe vertaling, ok, ek gaan nou vir jou gee, hy sê, ek onthou die geneentheid van jou jeug, die liefde van jou bruidstyd, toe jy achter my aangeloop het in die woestyn, in 'n onbesaaide land, nou hoor hoe mooi sê die nieuwe vertaling dit, ek onthou nog hoe getrou jy aan my was in jou jeug, hoe lief jy my gehad het, toe jy my bruid geword het, toe jy my die woestyn ingevolg het, in 'n wêreld waar niks geplant word nie. Nou, hoekom sê jy in die woestyn het jy achter my aangeloop in 'n wêreld wat niks geplant word nie, Jakob my? Hosea, as jy vir ons lees, Hosea 2 vers 13 en 14. Hosea 2 vers 13 en 14. Hosea 2 vers 13 tot 14. Daarom sal ek haar nader lok en weer terugwen. Ek sal haar na die woestyn toe lei en daar teer dinge vir haar sê. Ek sal daar haar wingerde aan haar teruggee. Dan sal die akervlakte verander in 'n deur van hoop. Daar sal sy weer myne word, soos lank gelede toe sy nog jonk was, en ek haar uit slawerny in Egipte bevry het.
Sê gou saam met my wow. Nou sê dit agteruit, wow. En dit klink dieselfde. Het julle geweet dat jy kan dit agteruit sê? Goed, maar ouens, hy sê hierdie woorde, hy sê ek lok jou in die woestyn. Nou ek het daar aan 'n kant brei geboer vir 10 jaar en ek het een keer, ek het al baie al gesê, maar ek het myself, ek het daar gaan afsonder een dag, een keer. En ek het besef, nou hy, ek sal dit nooit weer doen nie. Want daar is te veel kudos. Jy is mooi. Stem jy saam. Toe ek in Walvis geblei het, daar was daar miles and miles and miles and miles of nothing. Hulle het altyd gesê, die ding is, die niks groei 6 voet hoog daar so. Dis woestyn. En ek onthou, toe ons in Walvis ingekom het, toe sê hulle vir ons, daar is 'n uitdrukking wat sê, jy hoor die stilte. Nou vragies, ek het dit begin hoor. En dit klink nogal amazing. Maar wat ek bedoel is, hoekom lok die Here jou in die woestyn in? Hy sê, dan, want daar is niks anders, there's nothing that occupy your thoughts. God wil eye to eye met jou opgesels. Nou ouens, dis wat die Here wil doen vandag, wat hy doen. Wat onthou God? Nommer 1, hy onthou spesiale tye. Hy onthou spesiale gebeurtenisse en hy sê so die volgende, hy sê, hy onthou jou eerste liefde. Hy onthou jou eerste liefde, hy onthou jou bruidstyd. En dan by dit, hy onthou hoe jy agter hom aangeloop het in die woestyn. Nou ouens, nou wil ek gou uit die huis uit praat. Nou wie van julle het al gehoor dat Irina was my eerste meisie? Want ek was lekker dom, ek het nie eens geweet op Bybelskool, ek was glad nie ingestel op girls gewees nie, en, maar toe kom Irina, en ek onthou, ek het nie eens, onthou, ons sê altyd, nou sy sê is my weergawe, maar ek was so oningelig oor meisies, dat Irina vir my gesê het, okay, die volgende stap wat jy nou neem is, nou vraag jy my om uit te gaan, goed, so dit is hoe dit werk, okay, en ek het net gesê, okay, dankie, ek sal, so, maar in elk geval, daar was een aand, toe was daar, ou, wat saam op Bybelskool was, ou Dion, en hy het in die, wat, ou Dion, nou, gesing, wat, is het moes daar, San Duplessis, wie van julle in Bloemfontein onthou die San Duplessis theater, nou goed, hy het goed gesing, en hy het in een orkest, en daar was een van die, groot orkeste in die land, wat daar is, opvoering gedoen het, en hy geef my 2 kaartjies vir my, en een add-on, of wat noem jy dit, a plus one. Ja, toe het ek nou die kaartjies, en ek vraag vir Irina, om saam met my te gaan. Goed. Maar nou wil ek ook romanties probeer wees. Nou, ouwens, ek onthou net, daar was een keer gewees wat Irina dit gebieg het en sê, Etienne, jy is nie romanties nie. Want, ja, ek het nie geweet hoe nie, maar kom ek vir jou sê, as ek vir haar briefie geskryf het, het ek miltsteek gehad, want om nou met 'n mooi handskrif daar te skryf. Ek het nogal los met hoofletters geskryf, maar, ja, maar in elk geval, toe gee Juanita nog vir my 2 glase, en ek gaan koop Monies druiwesap, wie van julle onthou dit? En ek steek het weg in my ou karretjie wat ek gehad het, en ek reel toe na die tyd gaan ek saam met haar by Loch Logan sit. Onthou julle vir Loch Logan in Bloemfontein? Goed, nou ek kan nie wacht, dat hy orkest was vir my die boringste orkest, want ek het net gewacht, dat dit alles voorby kom, dat ek nou, en ek vraag vir haar na die tyd, nou maar daar sit en alles, en ja, sy sê toe ja en alles, maar ons het nie baie tyd gehad nie, want die volgende ochend het ons bietjie dag op 'n toer gery, 'n uitreiking gery, en ons sit daar, maar ek dog by myself, Etienne, jy oortref jouself vanaand. Dit was amazing geweest, net om hier te sit, en sy sit daar, asof sy sê, okay, wat nou? Nou denk ek ook, wat nou, maar nou haal ek hier die glase, en ek sit die glase hier so, en ek kyk, al wat ek kan kyk is vir haar. En toe gebeur one of the most embarrassing moments in my life. Ek sien, hierdie proppie is een wat jy moet met die opener oopmaak, jy kan hom nie met die hand oopdraai nie, en ek het net die kaarse sleedels. En ek vat die proppie so, maar ek werk vir hom so. En ek, al wat ek kan doen is, ek werk vir hom so.
En ouens, die maar dan gooi ek in die glas, dan kom er nog niks uit, maar werke kom, en die volgende oomblik, toe sien ek, yes, hier sit nou, want toe loop die druiwesap hier teen my hand af, yes, dan gooi ek in die glas, dan kom er niks uit nie, dan werk ek voor, maar kan ek nie verstaan nie, meantime het ek my hand speers gesny, dis die bloed wat loop hier oor my hand, en ek dog is die druiwesap, maar ouens, vir my was dit romanties, ja, so, dit was vir my so, want weet jy wat was die beste om te sê, ach, kom ons sit hierdie neer, kom ons gesels om net, goed, in elk geval, maar wat sê ek daardoor, nou, hulle sê moes in brakpan het die, op Valentijnsdag het die een ou vir sy meisie een spaakplak percent gegee, toe sê hy, ou goos, jy is die spaak in my lewe, of jy is die vonk van my lewe, maar in elk geval, wat sê dit, wat wil ek probeer uit sê ouwens, is daai aand by Loch Logan, met ten spuite van daai teleerstelling, was dit nie te veel vir my, om in my vrouse, of my potentiële vrouse oor te kyk nie. Nou ons het altyd die uitdrukking, as mense by ons sit, en hulle stoei in hulle huwelik, is daar altyd die vraag, wat ons vra en sê, wat het jou getrek, na die persoon langs jou? Wat het jou getrek? Wat was daai eerste liefde? Daai goed wat jou aanvanklik getrek het. En ouens, God sê vir ons, ek mis iets. Ek onthou hoe jy agter my aangeloop het in die woestyn. Selfs toe daar niks was. Niks anders was. Daar was nie glamour, daar was nie fairy tale liggies of iets nie. Jy het in die woestyn agter my aangeloop want jy was verlief op my. My hart het jou, dit is die bruidstyd gewees. Ouens, iemand sê eendag, een vrou sê eendag vir ons, ek weet nie of hulle by Dikololo was of iets nie, maar dit was by een groot vakantieoord en die ou, hulle was nog nie getroud nie, en wat haar getref het toe hulle sit en sy sê van haar man, sy onthou daar was baie meisies, girls en gooses en alles, cherries en alle wat die ding is met mooi lyfies en mooi swembroeke en jy weet, mooi swembroeke beteken nie baie swembroeke nie. Ja, maar in elk geval, maar die ou het net uitgeklim, en as hy uitgeklim het, het hy net reguit na sy gil toe geloop, en haar in die oog gekyk, daar was niks anders wat sy aandag getref het, hy het net vir haar gekyk. Nou ouwens, die boek Hosea, praat van ons liefde vir mekaar, en ons liefde vir God, en hy noem dit duif oe. Duif oe. Nou hoekom sê God duif oe? Hoekom, Jesse, Jason, die man sit nou hier met jy wil nou seker vrou, hoe het jy vir Colleen in die eerste keer in die oog gekyk? Maar hoekom sê die Here duif oe? Nou soos ek het verstaan, is het duif oe twee eigenskappe. Die eerste eigenskap is gentleness. Jy het nog nooit een duif gesien wat met een frons of met een kwaai gezig vir jou kyk nie. En ons kan nie in Godse oe met een kwaai gezig sê nie, kyk nie. Daar is een uitdrukking wat ons sing in worship wat sê, one glimpse of your eyes restores all the joy. Sê dit gauw saam met my, one glimpse of your eyes restores all the joy. So dit is die eerste eigenskap, maar die tweede eigenskap, ek is nou nie een duif kenner nie, maar soos ek verstaan, het een duif een oog die kant en een oog die kant. Dit is nou nie soos een verkleermannetjie wat so kyk en sien waar toe jou pad is en waar toe hy vandaan kom op dieselfde tyd nie, maar dan vertel hulle dat een duif sien hierdie kant blauw en hierdie kant groen of rooi. Bijvoorbeeld, hy sien hierdie kant een boom en hierdie kant sien hy een graad. Want dit staan so, stem nie saam. Maar sy brein blok, die oomblik as sy aandag na iets gaan, dan blok sy brein die ander ene uit. So hierdie oog sien, hy kyk nou, hy is oop. Maar hy het single vision. Dis wat dit beteken. Een duif het single vision. So wat beteken, Jesus sê, ek onthou hoe jy in my oë ingekyk het en agter my aangeloop het in die woestyn. Nou ouwens, is dit nie beautiful nie? Nou, is dit nie beautiful nie? Nou, kom ons blaai na ons thema skrif vir oggend en dan maak ons klaar in Lukas 10. Nou, Lukas 10 is 'n besonderse skrif, 'n hoofstuk waar Jesus die 70 uitstuur, sy disciples uitstuur. Nou saam met dit quoteer ek net, terwille van tyd gaan, ek het nou nie lees nie, ek wens ek kon dit gelees het, maar Matteus 13 vers 52, nou die van julle wat, soos wat
1 Korintiërs 13 oor liefde gaan, Psalm 23 oor die herder, Matteus 13 is die gelykenisse van die koninkryk, wat Jesus verskillende gelykenisse van die koninkryk uitgewys het. En onder andere in vers 52 sê hy die volgende woorde, hy sê, almal wat 'n skrifgeleerde is, en hy praat nie daar na die fariseers in die Ou Testament in daai tyd nie, hy praat van mense wat al baie van die Here geleer het. En hier sit mense wat deurdronge is in die woord, ek weet, hier's mense wat die woord ken. En hy sê, daarom elke skrifgeleerde moet eers weer 'n leerling word in die koninkryk van God. En dis is soms, wie van u weet, kennis maak opgeblase. Dis wat die skrif sê, wie van u weet, dat ons kan so maklik vanuit die boom van kennis leef, en ons afhanklikheid, ons kind wees, ons leerling wees, voor God verloor. Jesaja 50 vers 4 is 'n profesie aangaande Jesus, en wat 'n voorbeeld vir ons is dit nie, hy sê, die Here wek elke môre my oor om te luister soos 'n goeie leerling, en hy oefen my tong deur dit wat ek hoor, om die vermoeidene te verkoop met die woorde wat ek gehoor het. Wow, beautiful, né? Die ouwe en soot, een leerling, sê saam met my, een leerling. Nou, Lukas 10, kom ons lees het net gauw, hy sê som, is allemaal daar, kan ek maar lees, in vers 3, stuur Jesus die disciples uit, en hy maak hierdie, in vandagse taal, met die klomp liberaliste, sou hulle gesê het, Jesus was ongeskik, of Jesus was ongevoelig, maar hoor wat sê Jesus, hy sê, gaan dan, hy sê, kyk, ek stuur julle soos lammers onder die wolwe, wat tevrede stelling, het jy al gedink dat Jesus vir sy kinders of vir ons sê, ek stuur jou uit, maar hoe stuur ek jou uit, soos 'n lammetjie onder die wolwe, yes, is dit wreed, hè? Maar wie van julle weet dat Jesus moes eindelijk daardoor sê, gaan in, hy sê, nik sal julle skade doen nie, ek is met julle, sit vertroue in my. Floyd McClung het 'n boek geskryf in die 80er jare, Living on the Devil's Doorstep. Wie van julle het al gehoor van die boek? Nou, ek is 'n groot aanhanger van Floyd McClung, as jy wonder wie is Floyd McClung, dit was die stichter van die YWAM, wie van julle weet wie is YWAM, Youth with a Mission, dis die begin van die aanvanklike jeugbewegings, maar hy is nou al oud, maar toe hy 'n jong man was, het hulle in 'n skool, was hulle, dit wat CSV ons vandag ken as CSV, so Floyd McClung is die vader stichter van jongmensbewegings, en hy en sy gesin het in Afghanistan in die groesemste vervolgde plekke het hy gaan bly en hy die evangelie daar verkondig, want God het hom gestuur, en hy skryf hierdie boek, hy sê, Living on the Devil's Doorstep, en hy gee getuienisse van hoe die Here hom net gehelp het en hy net gegloei het en gehoorsaam was vir dit wat God vir hom gesê het. Maar toe gaan hy en hy sê, stuur die disciples uit, en hy sê, gaan en maak siekes gesond, dryf die, hy geef hulle hierdie opdrag. En toe in vers 17 sê die disciples, hy sê, en die 70 disciples het met blydskap teruggekom en gesê, wow, Here, ook die duivels onderwerp hulle aan ons in u naam. Vers 18, toe sê Jesus vir hulle, ek het die Satan, iemand het eendag gesê, die Here het nie die duivel gevra om uit die hemel uit te gaan, en hy sê, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Goed, nou, yes. En nou vers 19 sê hy, kyk, ek gee aan julle mag om op slange en skerpioene te trap. En so by the way, slange spreek van verlede, skerpioene spreek van toekomstige trials en tribulations. Goed, en oor al die krag van die vijand, en niks sal julle ooit skade doen nie. Maar vers 20, maar moet nie daar oor bly wees nie, dat die geest aan julle onderworpe is nie, maar wees liever bly dat julle name in die hemel opgeskrywe is. Nou, vers 21, en in dieselfde uur het Jesus hom in die gees verheug. Nou, wie van julle weet wat staan in die klein boekie in die Bybel, in die Nuwe Testament, die boekie Judas, net voor Openbaring, Judas 1, uit net een hoofstuk vers 24 sê, He will present you before the Father with exceedingly joy.
So dit is hoe Jesus jou gaan present voor die Vader eendag. Jesus gaan op en afspring voor die Vader en hy sê, Here, hierso is Linge. Hierso staan sy voor die troon. Kyk net na haar, of yes. Maar hy sê, in dieselfde uur het Jesus hom verheug en gesê, ek loof u Vader, Here van die hemel en die aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir die wyse en die verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ja, Vader, want so was dit u welbehaag. Nou, ouens, ek het daar geskryf, daar kom tye, wanneer, waar jy wat baie van God geleer het, terugkeer na jou jeug en jou bruidstyd, jou leerling wees, jou kindjie wees voor hom. En miskien is dit vandag vir ons nodig, om net te paak in alles wat ons al van die Here geleer het, en alles waarmee ons besig is, en te onthou, jou eerste calling voor God is, jy's 'n skapie voor God, jy's 'n kindjie voor hom, en dit is wat God vandag want, wil doen, want hierdie ouens het uitgegaan soos lammers onder die wolwe, en as hulle hulle verstand gebruik het, nou dit het nou onthou, dit is nou 'n simpel of nie, een snaakse topic, as ek wil vir jou sê, moet nie jou verstand gebruik nie, dis nie wat ek probeer sê nie, maar as hulle vanuit die boom van kennis, laat ek het eerder so sê, geopereer het, het hulle nie, was hulle nie, het hulle God nie geglo, want daar kom tye, wanneer ons kennis in die pad staan, van wat God in ons en deur ons wil doen, ek sê dit weer, ek sê, kom ek lees weer, daar kom tye waar jy wat baie van God geleer het, terugkeer na jou jeug. Onthou die Here sê, ek onthou dit. Ek onthou nou hoe ek in my vrou se oë gekyk of my cherie se oë gekyk het. En dit my nie eens later geplaai het dat ek nie daai bottel druiwesap oopgemaak het nie. Felix, is daar iets wat jy in die begin van jou girl onthou? Wil jy nie uitpraat nie? Tanita, jy is nou pas getroud, maar wat van Wesley het jou getrek na jou? Alles, o, jy wou, jissie, dis nou nogal wat jy wil hoor, ne? Jo, Jason, is daar iets van jou vrou wat jy wil noem? Wil jy, hierdie man so smile sê alles, hou kan jy toe, sê weer? O, ok, ons gaan dan nou hoor, ons gaan ons hoor of dit dieselfde is. Martinet? O, sy hare. Dit is nou net 'n gedagte hoor. Ja, dit is sy jeug wat haar deurslaan. Nog iets of net dit? Vrypostigheid. O, standvastigheid. Skies, standvastigheid, yes. Ja, nee, dit is so wat jy sê, yes. Ja, Irene, jy Pieter, nou moet jy luister hoor. Eish, Pieter, is dit hy wat jy van praat? Nou, ouwe, hoeveel jaar is Tannie Doris jy al getroud? 59 jaar. Gee gou vir hulle hande klap, 59 jaar. Ach nou, oom Ben, wat onthou oom van hierdie, ek het al op foto's gesien, hoe oom so liefdevol kyk, daar is foto's wat in oom hulle se sitkamer hier gehang het, wat ek al gesien het, oom kyk in hierdie girl se oë, maar wat het as oom nou terugdink aan haar jeug, haar bruidstyd? Ja, ek kan nie ooit onthou. Nee, sy het na my gekyk eintlik, ek het nie na haar gekyk, sy het na my gekyk. Ja, sy het gesien hierdie as 'n smart ou kyk, ek moet hom kry. Ja, ek kan net sê, sy het my aangetrek oor haar. Toe eerste dag het ek haar gesien het ek gesien,
hierdie is my vrou daar in die straat loop, ek moet haar, en net haar geaardheid en haar liefde, wat sy uitgestraal het, al wat my aangeraak het daartoe, en omgeen. Geaardheid. Haar geaardheid en haar liefde wat uitgestraal het, en so kan ons aangaan, en ek kan die microfoon nog baie stuur, nou, maar ouwens, ek wil sommer elke egpaar wat hier sit en sê, miskien is dit nodig dat ons so bykie gaan terugdink aan ons eerste liefde. Amen? En dat so bykie afstof. Goed, maar dis wat die Here wil doen vandag. Die tweede ding wat ek hierby wil sê, daai ene dis dan wanneer? Ok, en wanneer dit gebeur, as die Here jou, as jy jou kindjie wees weer voor God beleef vandag, wil ek twee dinge sê, die eerste ding is, dis dan wanneer hy jou gees nuut maak. Wie van julle ken Psalm 103, wat sê, die Here maak my jeug nuut, soos die van 'n arend, en dit is mos door die ou arend, met die ou vere en bek, wat vol groeisels is, en bene wat vol groeisels is, dan sit hy door in die kraans. Julle ken dit, en dan plik hy sy vere uit, en hy skier sy bene stikken en hy skreef sy bek af en hy sit daar en dan lyk hy sleg, maar dan wacht hy, en wat sê Jesaja 40 vers 31, they that wait upon the Lord shall renew their strength, they will rise up with wings as eagles, en dan wacht die arend, en die Here maak die arend niet dan, en dan groei die nieuwe bek uit, en alles niet uit, en dan sê daar uitkom uit die kraans uit, dan is hy weer 'n jong arend. Nou ouwens, dit is dan wanneer hy jou gees niet maak, die wat op die Here wag. En die volgende ding wat ook gebeur, dit is dan wanneer jy regtig hom weer glo soos 'n kindjie en 'n lam onder die wolwe word. Yes, wat is stelling? Wat is stelling ouwens? Weet jy wat? Ek onthou hoe die Here hoeveel keer dan in my in die pad en dan as ek dit nou sê obvious dan wil ek jou keel so afdruk. Dan dink ek aan die issues wat ek met myself gehad het. Ek het nie van myself gehou nie. Ek het dit al hoeveel keer gesê, nou kom ek op Bybelskool en die ou dit en dat en alles wat ek na myself verwys het. Ek het een keer vertel in my van my paarkie ervaring en alles en toe daai aand daar sit en die Here my lewe my sommer net gesond maak en ek daar wegstap en ek vir die Here sê, Here, ek is 'n lam onder die wolwe. U kan my stuur na die uiteindes van die aarde. Maar so gaan nou Etienne aan en die sorge van die lewe kom pak maar weer op ou Etienne. Ek weet, julle weet nou nie waarvan ek praat nie, nee. Maar jy het ook al vir die Here gesê, Here, ek kyk in die oë en ek sien die roeping van my lewe en ek sien wat U vir my lewe wil doen en ek sê ja vir die Here en alles en dan stap jy weer daar weg sonder dat jy agterkom, pak die jou goed maar weer die mense gees so dit oppresse mense gees weer en seker ek dink 18 maande of 2 jaar later nee ek dink is langer toe te ou daar kom bedien Franso Botes wat so profeties bedien en hy roep my uit en hy sê vir my in Engels hy sê the Lord says en hy sê 'n lang tyd terug hy het nie geweet is omtrent 2 jaar terug nie hy sê die Here jy het vir my gesê jy sal gaan tot by die uiteindes van die aarde. En God wil net vir jou sê, hy het dit gehoor. En daai dag, dan stof die Here weer al daai ou sorge af, dan loop die taal en sê net, Here, dankie dat jy dit onthou. En wil jy nie vandag somme jou briefie vandag voor die Here bring en sê, Here, ek het hier geskryf, bring jou sorge vir hom. Die volgende, wat jy ook daar kan sê is, bring jou gees vandag voor hom, dat hy jou spoel, en dit is maar my bewoording, dat, iemand kan nou sê, dit anders beter bewoord, obvious, maar uit die context wat ek deel vandag, bring jou gees vandag, en maak die saak wat op jou hart is vandag nie, hy het my woord, my vrou se woord, dat dit wat op hierdie tafelkie land vandag is, tussen jou en die Here. Goed, ek sal voor die troon verantwoording staan, as ek dit wat hier is ontbloot. Goed, bring jou gees vandag voor hom, dat hy jou kan spoel, dat hy jou jeug maak, niet maak, dat hy jou gees oopmaak, om hom in gees en in waarheid te aanbid. En ek sluit sommer af met hierdie skrif in Psalm 116 vers 7, so mooi gesê, ek weet nie of jy hom daar gesê het nie, my siel, ja, kyk na hierdie mooi skrif, sê gesaam met my siel, keer terug na rus, eindelijk die woordkie sê keer terug na jou rus,
want die Here het groot dinge aan jou gedoen. Halleluja. Amen. Nou, ek gaan vir Ben gee, en as Ben klaar is, gaan Jerina vir ons sommer net 'n worship song sing, speel, en dan, ja, maar ons sal het nou, ek sal het mooi geleentheid gee, dankie. Goeiemôre almal. Dankie Etienne, dankie Rina, dankie gemeente. Wie van ons wat vanmôre hier sit, wil nie graag gelukkig wees nie. Ek glo almal. Nou wat is die geheim van 'n gelukkige lewe? 'N gelukkige lewe is 'n dankbare lewe. Ek doen nie gaan om huisbesoek te doen. En hy ry en hy stop by die huis, dubbel vir die huis. Klim met sy kar en hy stop en hy leid die klokkie. En die bediende kom maak op. Sy sê vir hom, doe my net so'n bietjie sit, die mense is net nou na een sportbijeenkomst toe, die kinders het gaan sport doen. En terwijl die dominee daar sit, kyk hy rond. En hy sien die mure hang skilderye, baie duur skilderye. En daar is duur persiese matte op die vloer. Hy kyk die venster, daar staan een sleepwa met een motorboot op. Met een 4x4 voertuig langs dit. En net toe hy nog so kyk, toe kom daar een Duitse motor aangery. En die kinders spring achter die kar uit en hardloop uitbundig in die trappe op. En die man kom sit daar by die dominee. En die dominee vraag waarom broer, hoe gaan dit? Hy sê, ach dominee, dit gaan maar zwaar. Weet, alles is so duur. Die kinders is maar sieklik en die dokterse koste is hoog. Ek werk maar vir 'n klein salarisie. Ek moet oortyd werk om my kop bo water te hou. En so gaan hy aan. Hy sê, laas maand was ons bietjie see toe gewees. Met 2 weke. Ons het in hotel geblei daar so. En die kos wat maar pathetisch geweest en die bediening was baie zwak. En die weer was onaangenaam. En so klaag hy maar. Hy sê, ja, doe my nie. Ons kom maar baie zwaar, het gaan moeilik. En naderan, toe staan die dominee op en hy groet die man en hy rij uit. Hy stop daar by die kant, toe eindje van die huis af. Hy maak sy Bybel oop. Hy gaan lees in Lukas 17. Daar was 10 melaatses. En net een het teruggekom om dankie te sê. Nou is ek vanmorgen vir ons vraag, wat is ons vanmorgen? Om vir julle dankie voor te sê. Sal ons allemaal sê, dankie Here, dat U gekom het en ons verlos het van die sondige wereld. Dat U aan die kruis gesterf het. Dat U opgestaan uit die dood het en opgevaar het naar die hemel toe. En dat U ons kom leer het om dankie te sê. Want toe Jesus daar op die nagmaaltafel sit en die brood breek, het is die oor opgeef naar die hemel en gesê, dankie Vader. Toe hy by die graf van Lazarus staan, het hy die Vader gedank vir gebeur wat verhoor is. En vanmorgen het ons die voorreg om ook vir die Heer dankie te sê aan die nagmaaltafel. En toe Jesus opgevaar het die hemel toe, het hy na sy hemelse tyd toe teruggegaan. En daar lees het openbaring 4, waar staan, Johannes is daar by Eiland van Patmos, en hy sê, hy sien een oop deur in die hemel. Toe Jesus opgevaar het hemel toe, het hy nie daar die deur toegesluit nie.
deur daardie deur gaan ons gebeur op na die Vader toe. En deur daardie deur word die seëninge uitgestort elke dag. En deur daardie deur gaan Jesus terugkom. En ek wil, ek het vir Irene gevra om gister gebel te vraag, was hy met my, soms wil baie ou liedjie sing wat niemand ken om seker mee nie. Ek sien die deur wat openstaan, en toe kon sy gelukkig nou nie vandag die wysie kry of so nie. Maar die gedeelte sê, ek sien ek die poort wat openstaan, en deur die aardse duister bestrale kruis my lewensbaan. Dan verder gaan hy sê, genade God, so ryk en vry, die poort staan oop, ook vir my. Die poort staan oop vir elke ene, wat redding soek by Jesus. Ja, ryk en arme gaan daarheen, verlos die Jesuswonde. En ons kan vanmôre dankbaar wees, want Jesus sê in Johannes 10, ek is die deur. En niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. En vanmôre het jy teen gesê, ons kan ons sorge en ons laste na die Here toe bring. En daai deur staan vanmôre oop. Jesus is daar om het te hoor. Dank jy die Heer dat ek vanmôre die voorreg het om weer hier te kan staan. En net een ou klein die ek kan bring, Heere. Baie dankie vir die voorreg wat ek het, Heere Jesus, om op hierdie stadium van my lewe nog helder te kan dink. En Heere, dat ek gezondheid geniet. Wat een voorreg, Heere. En ek dank u daarvoor. Baie dankie, Heere Jesus, dat ons vanmôre weer die voorigheid om die dankie te sê, wat die vir ons gedoen het, dat die hemelse heerlijkheid verlaat het, dat die koningskleed uitgetrek het, en dat die timmermanskleed aangetrek het, en vir ons kom dien het. En dankie, Heer Jesus, dat ons een morgen vir u kan vra, met een dankbare hart, leer ons, Heere, om dankbaar te lewe. Ach, Heere, so makkelijk om dankie te sê in die mond. Maar Heere, dat ons leven een leven van dankbaarheid sal wees. Ach, Heere, Jesus, dat elke mens wat ons teekom, ons sal herken as een metgesel van Jesus. Vader, ons dankie vir die gemeente. Dankie vir Etienne en Irina, Heere. Ons by die seën oor hulle bediening. En ons vraag, Heere, dat Heere sal bewaar en beskerm en by Heere sal wees elke oomblik van die lewe. Ach, Heere, baie dankie vir die voorreg van gebed en dat ons om ons meester kan praat en Heere, bo alles dat die nou nietige gebedkie soos myne vanmorgen luister. Dankie, Heere Jesus. Amen. Baie, baie dankie om been. Waardeer het. Jees, so, ach, nou vir die kostbare geleentheid, en, ja, daar is van u wat 10 teen 1 die kans bestaan, dat u dalk nie nou iets op een briefie geskryf het nie, en het is great, daar is dalk iemand wat een ding, of daar is iemand wat dalk, as daar van julle is wat 2 of 3 briefies nodig het, want die eerste een vol geskryf is, is het ook reg, ons het baie briefies gebring, en, maar ek wil ook vra vandag, terwyl ons hier voor en toe kom, soos oom Ben het nou een uitdrukking gemaakt, een eenvoudige gebed, soos een geringe mens, soos ons. Maar, wil jy nie ook sê, jy haar daar brug, dat om sommer saam met iemand te bid, as die Heere jou stuur om saam met iemand te bid vandag, maar, ek wil jy ding bemoedig vandag, en sê, kom ons wees nie haastig nie, ons gaan nie lang wees nie, maar moet nie net, wil ek sê, dit afjaag nie. As jy hier staan, of in die bank weer gaan sit, of iets, gaan ontvang van die Here. Bring jou hart vir die Here. Ek onthou, in 2008, het ons
ook deur 'n gruesome tyd gegaan en alles, en ons is daar by die Mighty Men, en daai oggend toe, die Saterdagoggend toe bedien oom Angus oor swaar tye, en hy het so in my hart, en niks wat hy gesê het was nuwe goed nie, maar dit het so timely in tyd in my hart gespreek. Maar ek het dank die Here vir een ding wat ek geleer het, toe hulle klaar was, toe het ons nie net opgestaan en geloop nie. Baie ons het net opgestaan en geloop, en ek onthou nie, daar het ek gesit op daai weibale en gesit en van die Here ontvang en ingedrink en toe ek daar opstaan, toe was ek vervuld gewees en ek kon goed as daar agter gelos het. En so drink vanoggend, Irina gaan vir ons 'n lied speel wat 'n bekende lied is, saam met oom Ben se boodskap vanoggend van dankbaarheid oor hoe groot is die Here, dat ons vanoggend geloof sê, Here, how great. Dankie vir Neil, ook vir jou boodskap. Our God is an awesome God, and how great is our God. Amen. So, ons hoef nie te wag op mekaar nie. Julle kan somme, kom, ons is nou nie by die troue wat ons sê, bank 1, tafel 1, begin, kom skep nie, maar, so, ons kan somme net na vore kom. Amen. So, jy kan vir ons die worship aansit. Ek het net hierdie afgesit vir die klank. So, yes, jy kan vir ons... Shouts of acclamation.
Jy kan sien mense is bly, hier's mense wat ingestap het wat hartseer is. Maar Here, vir almal en op elke gebied ontmoet U ons vandag. U het elke briefie gelees om dit so uit te druk. En dankie Here dat ek vandag kan bid vir getuienisse in Jesus naam. Amen. Net voordat ons gaan ons wil graag 'n geleentheid gee, ons sal nog presiese datum sê, heidiglik dink ek so aan die 24ste, daai sonnig, om so 'n bietjie 'n diens vir die Here te hou, om net getuienisse te bring. Kom ons vertrou die Here vir getuienisse om uit te kom. Amen. Yes. Wie gaan vir ons afsluit? Yes. Wesley? Is jy skaam? Oké, okay, is moeilik om te glo, maar in elk geval, jy's Pieter. Kom ons sluit net hier, hoor. Ons Hemelse Vader, sê vir jy, dankie vir môre, Here, dat ons weet, ons bekommernisse gooi ons na jy toe, Here. Here, die lewe daar buiten is nie altyd maklik nie, maar
met u binne in ons en u aan ons kant, Here. Wat 'n voorreg om u te ken. Wat 'n voorreg om u bloed met ons te deel. Here, wat 'n voorreg om my sondes na u toe te vat en net te sê, Here, hier is dit, vergewe my vir dit wat ek doen. Here, dankie vir al die liefde, dankie vir die genade. Here, ek bid so ook vir al die boere en nie net ons boere nie, Here, maar al hierdie mense wat die reën so nodig het, Here. Ons aarde so dor is en dat die water weer kan vloei, dat ons die lewe kan geniet soos u dit wil hê ons moet geniet, Here. Dankie vir dit wat u al reeds voorsien waar ons gevra het en almal wat se bekommernisse daar geskryf het, u het klaar dit vir hulle hanteer. Here, ek glo in u, ek loof u en ek prys u vir u goedheid. In Jesus naam. Amen.